Welkom by hierdie week se Kaapvol Hoop waar ons by die jaarlikse Kaapstad Spar 10 km Women's Challenge vroue wedloop kuier met duisende atlete wat deelgeneem het op 'n pragtige windstil Kaapse dag. In hierdie week se program gesels ons met Elsabie van Sail wat die Hoofborg Spar verteenwoordig. En dan gesels Erika Joubert en Hanelie Stoop ook saam en vertel van hoe hulle wedloop afgeloop het. Rhonda en Vincent Andries het van ver gekom om deel te neem en dan ontmoet ons ook vir Robin Walker by haar stalletjie wat unieke Be Happy produkte aanbied. Darren Walker is die man wat al die duisende T-hemde maak en dan deel Lindsay Adams haar visie met die projek Against Period Poverty. Maar eerstens ontmoet ons vir Elsabie van Sail van Spar. Elsabie, altyd 'n groot dag in die Kaap. Die Kaap het die mooiste dag gegee vir 'n begin. So dis dan lekker, maar 10 km Spar, 10 km elke jaar en raak amper net beter. Wel gedaan. Ek dink nie dit raak beter nie. Ek dink die standaard is nog altyd daar. Die standaard is altyd daar, maar ek dink Kaapstad se vrouens embrace hierdie wedren meer en meer elke jaar. Almal wil deel wees. En ek dink veral in Kaapstad hou mense van buite wees. En 'n dag soos vandag wat gestuur is uit die hemel uit. Dit is 'n dag wat almal wil buite wees. En jy wil nie FOMO hê nie. Jy wil nie na die tyd ek moes gegaan het nie. So ja, nee, ek dink hy raak beter omdat die Kaapenaars meer geïnteresseerd is. Absoluut. En dit raak beter en ek weet julle het nederig begin gaan. Ek dink omtrent 4000 deelnemers in die begin in die eerste jaar. 5400 toe ek begin het. 5400 en hy het nog gegroei dat mense omtrent nie plek kry nie. Hulle kry nie plek nie. Ja, so dit is en dit is 'n gewild eerstens welkom met Spar, maar jy het 'n klomp vennote rondom ook wat dit moontlik maak. Ja, verseker. Wensfort, Hyundai en almal en dit is 'n spanpoging nee. O nee, niks kan op jou eie. Jy kan nie so 'n dag op jou eie deliver nie. Hier is klomp mense betrokke, klomp individue en maatskappye en ek bedoel die goodie bag ook. Ek bedoel so klomp suppliers wat hulle kant gebring het. Hyundai met die kar, top events met die reëlings. Daar is nie 'n persoon wat ons kan uitlos nie. Garen wat die T-shirts gemaak het. Ek het nie 'n T-shirt, 'n race T-shirt aan nie, maar dis pragtig. Dit is 'n see van pink geweest. Ja, dit was inderdaad. Maak my trots nee om in die Kaap. Die Kaap bied baie, maar jy moet dit reg by mekaar sit. Jy het nou al die resep. Maar dit bied 'n verskriklike mooi advertensie vir Kaapstad. Dit eerstens wat Spar ook bied, maar tweedens dit is 'n plek waar mense kan kom kuier en veral die Namibiërs. O nee, Namibië, julle is welkom. Kom kuier vir ons in die Kaap. Daar is nie 'n beter provinsie as die Kaap nie. En in elke dorpie is daar 'n Spar, so jy sal heeltyd speeltyd in die Kaap. Jy kan gaan shop by elke Spar wat jy by verbyry. So ja, kom Namibiërs, kom kuier vir ons in die Kaap. Absoluut. Miskien 'n uitdaging ook dan moet meer Namibiërs kom, maar miskien van die Synergy groep. Miskien moet ek en Henny Geldnys volgende jaar, dink jy, saam met ons familie en vrou, dan sit ek en Henny 'n pryk op van jou keuse. Ek wil net sê dat ek bedoel dit nou nie lelik nie, maar party mans moet net mans bly. Hulle moenie pryk dit nee. Partykeer maak hulle nie mooi vrouens nie. Nee. Okay. Maar sal ek en Henny kan saamhardloop volgende jaar? Nie volgende jaar nie, want ons wil dit probeer eksklusief net vir vrouens. Dit is eintlik Spar Women's Race. So elke man wat 'n plek vat 'n vrou 'n kans van 'n vrou af weg. So ons sal verkieslik wil hê dit net vrouens moet wees. Okay, maar ons wil kom ondersteun. Maar julle mag ondersteun. Mans is welkom om te kom ondersteun. Ons sal by die wegspring en by die eindstryd staan en dan sal ons mooi kyk na ons vrouens en kinders wat hulle gehardloop het. Henny het ook 2 dogters, ek het 2 dogters, so ek dink is die familie se beurt. Absoluut. Maar wel gedaan. Sommer net laastens die program is Kaapvol Hoop. Sommer net hoop ook ingemeng in alles, jou eie ervarings. Dit gee hoop nie. En dit is lekker om te sien dat vriende en familie en almal kom saam. Verseker gee dit hoop en dit is hoekom ons hashtag celebrate her is. Want ek bedoel, vrouens is die cornerstone of a community. En ons is in die communities vir die community. En kameraderie soos hierdie, dit maak dan nie saak of wat jou velkleur is nie, hoeveel geld jou inkomste is nie. Dis net vrouens wat saamkom om 'n verskil te maak in die lewe. Ja, absoluut. Wel gedaan en ek gaan nou sommer van die atlete loop gesels en ek het Darren ook die T-shirts gemaak het, gaan hom ook opspoor, dan gesels ons lekker saam wat alles hier gebeur het en wel gedaan. En baie sterkte vir volgende jaar. Namibiërs, kom Suid-Afrika toe. Kom tref hom, mooiste plek ooit. Ja, lekker om met Elsabie te kan gesels en Spar se visie en toewyding te hoor. Tyd om met van die atlete te gesels en ek ontmoet eerstens vir Erika Joubert en Hanelie Stoop.
Erika, sommer net jou ervaring, jy's gewoond om sommer diep in die 80 km te hardloop met Kamerads, 10 km lekker, die atmosfeer, mooiste plek die Kaap, nee. Die Spar Ladies reis bly een van my gunsteling reises van die hele jaar. Dit is net een van my gunsteling reises. Ek dink dit is nou die 9de keer wat ek hom doen. En ja, het raak net elke jaar beter. Wat maak hom so lekker is dit? Vriendskappe en samesyn. Dit en ook ek dink dis die treatment wat ons kry. En ook jy voel soos 'n elite runner. Ons voel soos elite runners. Ons kry en ook omdat daar nie veronderstel is om mans te wees. So dit is net al die dames, so daar's baie meer spasie om te hardloop en jy kan jou regtig self push en goed perform en dit is net 'n ander tipe ervaring as die volgende 10K reis. Ja, absoluut. Ja. Annelies, sommer net jou ervaring ook saam met vriende te hardloop. Ja, dis nou my tweede keer wat ek dit doen. So die eerste keer was ek saam met Erika en nou weer. En dis soos Erika sê, dis so 'n lekker ervaring want jy word al erken vir jou deelname. Jy hoef nie noodwendig die beste in die vinnig te wees om erken te word soos dit wat jy vandag doen nie. So byvoorbeeld ek spring gewoonlik weg in T batch vir 2 oceans, maar nou het ek in B weggespring. Dit is nogal so 'n lekker ervaring om vroeg voor te staan en ja, net daai atmosfeer wat saam met dit kom. Ja. Vir die mense wat kyk uit Namibië, jy het ook familie daai kant. Dis Namibië is 'n spesiale plek, maar die Kaap is 'n mooi plek om te draf, nee. Dis verskriklik, maar Namibië te hardloop en op 'n dag soos vandag niks wind nie. Ag, dit is net perfek en die ondersteuning langs die pad ook. En dan is mens daar langs die see verbykom. Daar's niks wat dit bied nie. Dis net die lekkerste ding. Die program is Kaap vol hoop. Ja. En hoop is nou 'n groot woord. Maar sommer net ervaar jy ook hoop so in sommer persoonlik en soos wat jy so kan hardloop. Fiks genoeg om te hardloop byvoorbeeld. Elke dag is gevul met hoop. En elke dag is hoop en genade. Dis al waar ek survive. Ja nee, daar is nie hoop en genade. Ja, en veral genade. Dis al en dat ons kan hardloop en opdaag en dit is genade en ja, nee. Jou kan. Ja, vir my verseker ook. Dit is 'n groot seëning om te kan hardloop. Ja. Ons altyd is gelowiges, ek weet nie of dit mag sê nie, maar Ja. vir ons is dit verskriklik belangrik en elke keer terwyl ek hardloop, dan sê ek net vir die Here dankie So dat ek hier kan hardloop, dat ek gesond genoeg is, dat ek in 'n veilig genoeg plek woon, dat ek kan hardloop. So verseker, veral selfs in Brakpan by die huis as ek in die straat hardloop, dan sê ek dankie Here dat ek die voorreg het om in die straat te kan hardloop. Dit gee mens hoop vir die toekoms en om so baie mense te sien deelneem en fiks te wees, dit gee mens hoop. Ja. Jy mag nie die Kaap en so laaste gedagte vir die Kaapenaars, sommer net 'n rede om ook dit op 'n bucketlist te sit om ten minste Kaapstad Marathon of 2 Oceans van daai marathons te kom hardloop. Miskien dis 'n spesiale ingeskryf al. Ja nee, so die atmosfeer by 2 Oceans ja. is jy kan dit met niks vergelyk vir my nie. Dit is die reis met die meeste atmosfeer, die meeste ondersteuning. Dis so mooi. Jy gaan deur daai Southern Cross op, maar jy voel dit eens want almal ondersteun jou. Ek het daar opgegaan en iemand skree sommer want jou naam is op jou kaartjie. So almal skree jou naam. Jy voel soos 'n superster. Ja, lekker om Erika en Annelies se drafstories te hoor. En ons ontmoet ook vir Ronda en Vincent Andries. Dag gedaan Ronda. Baie dankie Ari. Dit is 'n lekker ervaring, né? En jy het familie saamgebring. Ja, ek het my swaar saamgebring. Al die pad van Robertson en toe kom my Kaap toe om ons het nou gou vir Spar geondersteun en al die vroue geondersteun. Dit was net iets fantasties. Ja. En ek raai enige persoon aan, man of vrou, om dit te doen. Dit is regtig 'n belewenis. Alles jy bietjie onfiks en jy doen net 5 km, dit is ook goed genoeg. Ja. Maar dit is maar net sommige kere het ons 'n bietjie min van vroue, maar om die vroue te ondersteun, hoekom dan nie? Absoluut. En sommer jou ervaring ook, hulle het seker baie gepraat rondom jou, was dit nie te erg nie? Nee, glad nie. Ek sien ek weet toe ek weer soek na haar, toe sy weg. En toe hardloop ek nog verby, toe hardloop verby haar, toe vra ek paar of sy jou right is en toe sê ek, maar stap die laaste gedeelte. En omrede ek is nogal vreeslik oordraf. Ek draf elke Saterdag doen ek die parkrun. Oral waar ek kom doen ek parkrun. Dat is nou al met 365 parkrun wat ek gedoen het. Ja, dit is nou al, maar dit is 'n tipe van 'n manier om my dinge, my kop skoon te maak. Ja, dit is
definitely. En die Kaap is dan 'n spesiale mooi plek. Op so 'n dag hier's nie eens 'n wyntjie nie. Wat 'n oggend. Ja, dit is 'n heerlike oggend. En selfs ons het vanoggend na 5:00 gery. So dit was heerlik. En die Kaap is die mooiste plek in die hele Weskaap, in die hele wêreld. Jammer. Kaap, doen dit vir my. Nee, ek sal verskil met daar. Robertson is die beste plek binne in die Weskaap. Met die jacaranda bome, die berge en al die tipe van dinge. Kyk, Robertson het ook 'n lang geskiedenis. Ek weet nie rugby ook, daar's groot wedywerings in Robertson Town en Robertson, dis daai en maar dit is lekker as mens van ver af kom, hè. Dis ook lekker om hier by die see te wees. Ek het vanoggend die seebries wat my so aangespoor het om al vinniger te kom. Ja. En ek dink dit sneller gaan, ek het 'n goeie tyd opgestel. Ja. En hy sê vanoggend, hy sê, "Jan, toe ons sê hy is verlaat, hy sê, ek wens in die Kaapse seebriesie vang my so en dit hou die lug so en dit." So ek dink die Kaap het hom ingesluk. Ja nee, ek dink die Kaapse seebriesie was vir almal baie lekker geweest op 'n pragtige dag in die Kaap. Kom ons vat 'n advertensiebreek. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for. It is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises, from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us. Something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience. Creative Sport Tourism. Welkom terug by Kaapvol Hoop waar ons by die jaarlikse vroue Spar 10 km uitdag wedloop kuier. Een van die stalletjies by die wedloop was Be Happy en eienaar Robin Walker vertel waar die visie van Be Happy vandaan kom. Robin, you're here at the Spar 10K. Lots of action here. 18,000 worth of people. It's crazy. It's what a day. You know, Cape Town, it's as good as it gets Yes. in terms of no wind and just a perfect morning. We've had the windiest summer this year. This is insane. Yeah, But yeah. we've had no wind today. Yeah, this is lovely. And I caught my eye. Be Happy Cape Town. That's so powerful. I love to hear what's that all about. Thank you. So it's been my philosophy in life for a very long time. If you want to be happy, then you must be happy. Yeah. And a couple of years ago, I started cold water swimming. Okay. And I went down to Dalebrook at Cork Bay. And as you go under the walkway there's a little spray painted saying on there that says, "Be happy." Yeah, yeah. And I took a photograph of that. And my husband's a printer. And I asked him to print it onto a towel for me. And that's how it started. And then I had this idea that actually other people might want to have these towels. And then kind of sat there for a few years. Yeah. You said, let's just spread the message. And I thought, actually, then we went to Thailand and I saw these beautiful things there and how happy people were. And we came back and I said to my husband, no, I want to do this business. Yeah, yeah. And so Be Happy Cape Town was born at the end of 2024. Yeah. So we've been going for about a year and a bit. And we make and bring in products that are fun and sort of promote a fun, happy lifestyle. Ah, that's excellent. And it's the just those words, be happy. We can read it, Yes. but it becomes, there must be action in it as well. Exactly. And then every morning, it's kind of reminding yourself, isn't it? Exactly that. And that powerful thing of if you want to be happy, then you must be happy. Yeah, yeah. You know, Action. otherwise Yeah. you're going to be grumpy. Yeah.
We've seen enough of that in the world, haven't we? So it's time to be happy. There's songs written about it. It's just a vibe, and if you look around us here, you see people coming to your stall as well. They're smiling, and activity, I suppose, as well. Running a 10K or 5K, that helps, and swimming. Yes, that makes a big difference. Exactly. And I think this particular event is an amazing event because it's created for women, to empower women and to celebrate women. Yeah. And I think women really enjoy that. So they are really happy when they come. Just want to ask you, the program is in Afrikaans, Kaapvol Hoop, and you said we talked, you know a little bit of Afrikaans from being where you've been in South Africa. Hope and hope, that's a big word, but you see it in action as well. Hope kind of in the slipstream of being happy. Exactly. I think that's what allows us to be happy in the face of adversity or when things are challenging, is that hope that things will get better. And they generally do get better. Yeah. Nice. And you also teach for grades 4 to 6, I think you said. And we've got the youngsters here around. Yes. Isn't that amazing? I mean, fabulous. Just to see them kind of being curious about what you offer. I love it, and I love children are always interested in asking questions, and you know they'll come and engage with you more easily than adults do often. So I do enjoy that. Yeah, absolutely. No, well done, and we salute you, and we'll be happy. And just lastly, I'm intrigued by the cold water swimming. Is that like a morning routine? You do the so on a Wednesday morning, I have a friend. I never used to swim at all because I don't like cold water, and she convinced me just to try it once. And so we go down to Dalebrook every Wednesday morning, winter and summer, and we go for a walk, and then we get into the water. Sometimes it's a dip. Yeah, it's really cool. Yeah, it's very cold. We just have a dip, and other times we go and we'll paddle around and for like 20 or so minutes, and then we go and have a nice cup of coffee, and we start our day. And then you look around you look at the scenery, the beautiful Cape Town, and you say that's a good reason to be happy. It is, and it literally makes you feel happy as well. Yeah. That's something, just in closing, Cape Town, it from the people from Namibia as well, it offers a lot, doesn't it? And it offers everything. So you can just go to a coffee shop and you can just come around Sea Point. Exactly, and it's easy to go if you like an urban sort of city life. It's 5 minutes or 10 minutes away. If you like the outdoors, the beach, it's 10 minutes away. The mountain, you can escape to the Tankwa Karoo. That's like maybe an hour away. We literally have access to everything. We are incredibly spoiled here. Absolutely. Just some of the, I'll show the people what you have here. It's color. It's flowers. It's just and color. I suppose color is a big component in just your senses to be absolutely happy as well. And it's also just something fun. Yeah, it's nothing serious. It's fun. Absolutely. You made me happy. You made lots of people happy. Thanks. Good. Thanks, Robin. Pleasure. Lovely to meet you. Have a wonderful time in Cape Town. Well, thank you. Pleasure. Nou ja, inderdaad 'n kragvolle boodskap van gelukkig wees en dankie Robin. Be happy bring 'n glimlag op almal se gesigte. Ons gesels ook met Darren Walker wat verantwoordelik is vir al die duisende T-hemde wat deelnemers dra. Gary, nice to talk to you. It's just pink behind us. You know the T-shirt quite well because you're the guy that's actually putting it together. Very well. Yes, I do. Yeah, we've been involved with the SPA group for the last 15 years, and have managed to form a relationship with the different regions throughout the country. And through our association with them, we've been able to supply them and have struck up a really great relationship. This is such a great event, and you're involved with actually all of them because of the T-shirts, and you don't realize it's so countrywide. It's it's a big race. It's a big event. There's events all over the country. As you know, it's part of the SPA Grand Prix series. So there's elite athletes that participate and they race one another, and at the end there's prize money. So the events are all around the country, and we're very fortunate and privileged to be able to supply all the events. And it's nice just the day as well, and what Cape Town's offer. You're from Cape Town, and this is special. I mean, it's a perfect day for a start. Absolutely. But just to have all these people coming out and committing, I understand they reckon unofficially this is the best one. I don't confirm that, so I can neither confirm nor deny. But maybe I'm being a little bit
biased, but yeah, coming from Cape Town, we're very lucky. We've been very lucky today. This is probably I've been to all the Cape Town races over the years. I get invited along, and this is probably weather-wise, it's the best weather we've ever had. Normally it's raining or the wind is blowing. So today is awesome. It's special. And just Cape Town itself. And you also know Robin, your wife, also loves swimming and all those things, and being active and the active lifestyle, that's important. This kind of enhances it. This is absolutely phenomenal. You know, I think in the last 5 years, you know, when COVID happened, a lot of people realized that they needed to get out more. And I think this is like a well, first of all, this is a celebration of the women of South Africa. And you know, they are the kind of the mainstay in the family. You know, they're the moms and the daughters. They do the shopping, but it is a celebration. And to have an event like this, you know, it promotes a healthy lifestyle. People getting out there, out and about, and being, you know, getting out there and keeping fit and keeping healthy. Last word, I suppose you've had a few walks down the promenade here in Sea Point. It's special just around you, because when you're done here, you can go and have a coffee in Sea Point. You can walk, and there's so many restaurants. That makes it unique. Cape Town is very, very unique. We're very fortunate. We've got the sea, we've got mountains, we've got wine farms. It really is a special place, and we're very lucky. And I consider, as a Cape Townian, I consider myself very privileged to be living in Cape Town. All those things you mentioned, it just makes sense. It's like the ocean, the mountains, being fit, and I like the wine farms. Well, look, you got to also, you know, you got to have a bit of fun as well, you know, just to quiet down a little bit, to enjoy Cape Town. But thanks a lot. Well done on what you're doing. And thank you. Just remind me again, how many in total T-shirts do you do in South Africa? Okay, throughout the country, it works out at about 70,000. 70,000. So they're different. So Cape Town is 18, Tshwane is 17. Joburg is 15, KZN is 13, and then all of those numbers added up together, so it's about 70,000. Yeah, it's quite a few. So you've have a good understanding of this T-shirt that's all behind Absolutely. us. Very much so. Well done again, and many more. And hopefully next year, maybe there's people from Namibia that say, let's come down and do the Cape Town one. Awesome. They're invited. So whether it's raining, whether it's windy, doesn't matter. Just come down. Wonderful. And thanks to everyone out there. Awesome. Thank you. Ja, Darren het 'n groot taak om al die T-hemde te vervaardig. En ons neem 'n vinnige advertensiebreek en gesels dan met Lindsay Adams van #AgainstPeriodPoverty. Betrokkenheid sommer by die dag. Dis 'n lekker dag, suksesvolle dag. Vertel ons 'n bietjie meer van wat julle alles doen. My naam is Lindsay Adams, soos ek gesê het. Ek is die stigter van Nutsmerk Against Poverty. Radio Tygerberg het eintlik vir my en LCB op Spar bymekaar gebring. En vir 2 jaar nou borg Spar vir ons, en met Spar se borg reik ons so baie skole en kinders. Ons het addisionele 15 skole al bygekry. Omdat Spar vir ons borg, het ons al 15 skole bygekry. So Spar is wonderlik, en daai sanitêre doekies is absoluut, dit reik meer areas wat ons bereik. So ek is regtig dankbaar vir die impak wat Spar doen op ons organisasie en ook in die gemeenskap. Ja, en is lekker dat mense saamkom met Radio Tygerberg doen ook groot werk, en ook die krag van om mense ook geestelik te help. En dit is fisies en geestelik te help. En dit is eintlik waar dit gaan. Absoluut, dit is waar dit gaan. Ons probeer maar in alle aspekte in die kinders se lewe en vir hulle help waar ons kan. En veral in die middelbevoorregte areas. En wat Radio Tygerberg doen, hulle doen gewoonlik 'n fondsinsameling en soos, en die werk wat hulle doen, en met vir my of vir die organisasie borg, is dit absoluut wonderlik werk wat hulle wil doen. En 'n spesiale dag vandag, lekker om al hierdie mense so saam te sien en te weet dat hier is ook mense wat julle ook kon help. Dis vir my absoluut wonderlik. Ons het hier gekom vanoggend so 5:00 se kant, en ons het gesien die mense kom in die atlete, en dit was net, ek kan nie beskryf nie, die gevoel, ek het eerlik hoendervleis gekry. En almal wat nou vir ons raak geloop het, sê baie dankie vir die wonderlike werk, maar dit is ook vir die deelnemers en vir die mense daar buite wat vir ons aanmoedig en donasie gee, dat sal ons 'n bietjie moontlik wees vir ons om te doen wat ons doen nie. So vir al die deelnemers, en as jy ook nie 'n deelnemer was, absoluut baie dankie vir dat hulle glo in wat ons doen en bank vas staan agter ons. Ja, absoluut. Program is Kaap vol Hoop.
En julle is hoop in aksie, so wel gedaan en sommer net 'n vraag miskien, hoop sien jy dit ook in aksie en dit beteken op baie veel in wat julle doen. Dis absoluut, want daar is verandering en ons bring hoop aan meisies want ons vergeet nie vir hulle nie en hoop is so 'n groot woord en as 'n mens dit kan voorbring vir 'n jong dogtertjie dan is dit al wat ons kan vra. Want dan beteken dit sy weet daar's mense wat omgee, dit gee vir haar hoop om dinge te doen wat sy gedink het sy kon nooit doen nie. Ja. So ek is geseënd in daai aspek dat ek kan iets terugploeg in my gemeenskap. Ja, wel gedaan en soos hulle sê doen so voort en dankie vir die impak wat julle maak in die gemeenskap. Baie dankie. Ja, dankie Lindsay vir die briljante werk wat julle doen. En daarmee volstaan ons vir hierdie week se Kaap Vol Hoop program en dankie vir die saamkuier by die 2026 vroue 10 km uitdaag wedloop. Tot volgende week, groete uit die Kaap.